lick of yours, ne? Yeah, Zuzu. Ah, Zikwe. Oh, Zikwe. Zuzu. Kijk eens hier. Tis recht, ja. En Zuzu, baie dankie my sister dat jy my gereedskap gebring het. Oh, geen probleem, nie, Zikwe. Baie dankie vir die paniere, Zikwe. Plezier. Ek kan nie wag om te sien hoe dit daar boer gaan lyk nie. Ja. Om allemaal te wys hoe troos ons is op Takalani dag, ja? Ek kan ook nie wag om dit op te hang vir allemaal om te sien nie. Maar hoe maak ons dit vas? Ek weet precies wat om te doen, Zikwe. Jy moet die kant vashou en ek sal die ander kant aan die besem vasmaak. Goeie idee, Zuzu. Goeie idee. Maar hoe gaan jy die banier aan die besem vasmaak? Daar is tange stopverf in jou gereedskapkis. Ons kan so die banier aan die besem vasmaak. Maklik. Ek sal die besem kry. Ja. Hier sê Camogelo. Dankie. Oh, sal jy die besem maak? Okay. Kan ek asseblief die banier kry? Oh, daar sê. Laat het ek een bykie hoor hou. Daar sê. Oh, Zuzu. Ja. Die stopverf is nie goed genoeg om iets wat so zwaar is vast te sit nie. Sjoe. Wat gaan ons nou doen, hè? Wel, Camogelo, daar is duimspijkers tussen die gereedskap. Ons kan duimspijkers gebruik. Ah, oké. Ek hoop dit werk. My arm word nou moeg. Oké, Zikwe. My arm. Die duimspijkers kan ook nie die swaar banier ophou nie. Ja, dit is 'n swaar banier, ek weet, want ek hou dit vas. Hey, ek weet wat om te doen. Daar's touw in die gereedskapkis. Miskien sal dit werk. Ja. Ek kan die banier aan die besem vasmaak met die touw. Ja, ek dink dit sal hierdie keer werk. Okay. Asseblief, mag dit werk. Daar sê Kami. Ek kan dit nie glo nie, dit het so goed gewerk, Zuzu. Dit maak my so bly. Geen probleem nie, Kami. Dit is maklik om goed aan mekaar te heg. Ek is ook net so bly, hoor. Sjoe. Camogelo, Zuzu. Ek wil jou nie ongelukkig maak nie, maar my arm is besig om ongelukkig te word van die swaar banier. Asseblief. Ek word ook moeg om die besem vas te hou. Sjoe. Sit ek neer. Hey, dit is 'n groot probleem. Ons moet dink. Ek het dit. Ons kan een kant van die banier aan die paal vasmaak. En ons kan die ander kant van die banier aan die boom vasmaak. Dan kan ons allemaal die Takalani banier geniet. Dit is een goeie idee. Goeie idee. Maar hoe maak ons die banier aan die boom en besem vas? Wel, ons kan nie die stopverf gebruik nie, want die banier is te zwaar vir die stopverf. Ja, en ons kan nie die duimspijkers gebruik nie, die banier is te zwaar vir die duimspijkers. Ne? Tjo. Ek het dit. Ja? Ons kan die touw gebruik. Ja! Ons kan die touw aan die boom vasmaak en so die banier aan die boom. Ja! En dan kan ons die touw aan die paal vasmaak en die ander kant van die banier aan die paal. Ja! Ja, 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 ja! Zuzu, ek hou van jou idee. Is het? Goeie idee. Ja! En dan sal die bome ook bly wees. Ja! Kom ons vinnig. Oké. Daar sê kom, Gelo. Dankie, Zuzu. Daar sê, prachtig.
Kom! Wel gedaan, julle twee. Ons Takalani dagpanier lyk fantasties. Ja, dit lyk goed. Ja! Jo! Wat, Zikwe? Jo, my arm is moog vastgehou aan die banier vir so lang. Jo! Ah, Zikwe.